Gedagtes lees van die formulier en dan het ek ook die voorreg om dan vir Carmen en vir Nolan te mag doop vanoggend. Ook twee doopouers van 'n pragtige klein dogtertjie wat ons net nou gaan doop. En dan natuurlik Renée, een van ons staatmakers by Sopkombuis. Jo. So baie baie dankie dat jy ook nou amptelik wil deel word van ons. Kom ons luister net baie baie kortliks, ons het al reeds hieroor gesels, om dan jou geloof te bely, beteken dat jy met jou mond bely wat jy ook reeds met jou hart glo, naamlik dat Jesus die Here is. Dit beteken dat julle die evangelie boodskap aanvaar, dat julle belydenis doen van julle sonde en in Jesus Christus as julle persoonlike verlosser en saligmaker glo. En dit is dan 'n antwoord van die werking wat God reeds in julle harte begin doen het, waarvan die doop dan 'n teken is en 'n seël. En ons word net herinner vanoggend opnuut dat God ons in sy verbond insluit. Daardie liefdesooreenkoms wat hy aangaan met elkeen van ons wat sy kind is, te sê ek wil jou God wees, jy moet my kind wees en jy moet die pad saam met my stap. En deur die doop dan word ons opnuut ook verbind aan Jesus Christus. En ons word herinner dat ons ou sondige lewe saam met Jesus aan daardie kruis daar gesterf het en dat ons saam met hom begrawe is en deur Jesus se opstanding lewend gemaak is. En dan ook deur die doop word ons opnuut dan daaraan herinner dat ons ingelei word in die kerk van Jesus Christus. En dat ons dan as gedooptes die Here uit dankbaarheid met ons hele wese moet lief hê. En deur die doop verseker die Here ons dat hy deur sy Gees in ons harte kom woon het en dat hy ons lewens daagliks so wil nuut maak en ons so lei dat hoe langer ons op aarde die pad stap saam met die Here, hoe meer moet ons verander om soos Jesus te wees. En die wat dan as van tevore gedoop is, word opgeroep om hierdie beloftes van God wat daarin vervat is in die geloof te aanvaar en dit dan in die openbaar voor die gemeente te bely. En die wat dan nie gedoop is van tevore nie, maar tog glo dat julle deur God verlos is, moet dan nou ook gedoop word, sodat julle sonder twyfel mag weet dat julle nou ingelyf is by Jesus Christus en by sy gemeente. So ek gaan net hierdie vrae dan aan julle vra, julle drie, waarop julle dan elkeen gaan antwoord en dan gaan ek vir Carmen en vir Nolan doop. Eerstens glo julle, jy, Carmen en Nolan, dat die leer soos in die Ou en Nuwe Testament en in die artikels van die Christelike geloof vervat is en in ons kerk geleer word die waarheid is, beloof julle om as lidmaat van hierdie gemeente van ons, deur die genade in hierdie belydenis van die leer tot die einde van julle lewens te bly volhard. Derdens, bely elkeen van julle dat Jesus Christus jou persoonlike verlosser is en dat jy hom liefhet. Beloof jy om hom verder te dien, sy naam getrou te bely voor die mense en aktief aan die werksaamhede van ons kerk deel te neem. En laastens, beloof julle elkeen dat julle julle onderwerp aan die kerklike plig. Nou, Helen, wat is jou antwoord? Ja. Carmen? Renée? So dan gaan ek nou die doopeed eers aan julle twee as mamma en pappa verdien. Ek het gou hierso die regte sertifikaat gekry. Julle kan dan hier by my kom staan. Die wat wil foto's neem of 'n video, julle is baie welkom om voor te Okay, nou dan, jy staan so hier by my. Jo, dis 'n lang manier, hè? Jo, laat my dink aan nou RG. Ek het nog bietjie hoë skoene ook, so ek is, ja, daar's hy. Ek nee, kyk, ou RG se reus, ek sien gisteraand, kyk, hy daai op 'n stadium het hy daai een ouetjie wat se draainag het hy so mooi so vasgehou, so onder sy arm, dit is net te oulik. Maar goed, nie die regte een hier so kry, ekskuus. Nolan Meyer, ek doop jou in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Amen. Daar is vir jou 'n sertifikaat, Nolan, wat jy kan hou. En dan Carmen Meyer, ek doop jou in die naam van die Vader, van die Seun en van die Heilige Gees. Amen. Dis vir jou 'n sertifikaatjie wat jy kan hou. As die Here kan is jou sertifikaatjie en amptelik hartlik welkom en so dankie vir wat jy vir ons beteken. Jy is kosbaar. Baie, baie, baie hartlik. Geluk en welkom. En dan ook vir julle. Daar sy nou in so hartlik welkom hier by ons. Awesome. Ja, julle twee kan eers gaan sit. Daar is sy. Ek gaan nou sommer 'n bietjie tyd spaar aan die einde gebed vir almal doen. So.